Afkri se bunker is hier by ons opgesit in samewerking met ons silo's hierso. Ons is in samewerking wat hulle ons graanbeheer doen. Die idee met Afkri hierso by ons is om 'n beter graanbeheer te hê, dat dit goed gemonitor word en dat ou altyd na 'n vaste punt toe kan gaan wat jy kan sê dit is jou graan wat jy is, dit is reg gegradeer. En ek dink vir die area is dit baie goed, want ons kan enige boer se graan ontvang en dis voordeel vir almal. 2025 het baie moeilik begin, baie droog, en toe het ons 'n klomp reën gekry. Ons is baie dankbaar vir die graan wat ons stroop. Dit was eintlik verbasend om te sien wat ons afhaal vir die omstandighede wat ons gehad het. So ons is baie dankbaar daarvoor. Ons sukkel nog steeds, ons spook. Sukkel om die graan af te kry. Ons sit baie vas. Maar dit bly 'n uitdaging en as dit in jou bloed is, dan sal jy altyd 'n plan maak om uit te kom en dit reg te kry. En boere is lekker. Dis hoekom ons dit doen. Gooi Mielies inisiatief van Afkri is 'n goeie idee om bietjie die ouens bymekaar te bring en die ouens aan te spoor om te lewer. Ek dink is 'n baie goeie ding. Hulle moet meer seker daar hou en die ouens meer aanspoor. Afkri het so 5 jaar gelede begin met die Gooi Mielies inisiatief. Ons het vanoggend bietjie gestop by van die boere om in te loer en 'n koffie te drink en net te hoor hoe dit gaan met die seisoen. Ons besef hierdie jaar was 'n groot uitdaging, eers droogte en toe reën, en dit is 'n moeilike tyd. En ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak om te sê baie baie dankie aan ons boere, ons waardevolle kliënte. Dankie vir julle werkers, dankie vir die personeel by die graansilo's en die graanbunkers vir hierdie dag. Ons weet dit is 'n baie besige tyd vir julle en van 'n groep sê ons baie dankie en ons toon ons waardering om vir julle te sê ons sien dit raak. Ons sien dis 'n besige tyd en baie dankie vir die verskil wat julle maak in die voedselsekerheid van die land.